se boer wat altyd uitgesien het na die dag van môre. Hy het my geleer dat môre sal vir homself. Oupa Jan het my ook geleer, het my ook die sand waar jy bly en waar jy opeindig in die lewe. As jy van die plaas afkom, as jy grond in jou are, en as jy een keer jou tone in die rooie grond gedruk het, trek het diep in jou hart in. Hoe dikwijls aanvaar ons die strome water wat uit die kraan uitloop is vanzelfspreken. Maar een boer, hy verstaan die waarde en die gewig van een enkele reetdruppeltjie. As een boer kan jy nie anders as om aan jou skepper te lewe nie. Sy natuur en sy skepper het soms een wil van sy eie. In die afhankelijkheid van die natuur elemente hou hom op sy knieën en nederig. Want hy weet, dit is sy lewensaard. Dit kweek werklike vertroue en geloof in sy ware landbouvriende. Don't stop.